is een paar dinge wat op my hart lê, wat die Here met my gedeel het, wat ek graag aan jou wil oordra, wat belangrik is vir die nou waarin ons lewe. Shalom, hier van my Vanessa Holzhausen, en dankie dat ek vandag met jou een hartsgesprek kan hê, soos God die Vader hartsgesprek met my gehad het. Weet ons lewe in tye waar daar werklik waar een geweldige, geweldige oorlog in die lig aan die gang is. Jy ervaar dit, by baie plekke is jy in rij in sekere dorpe, stede, ervaar jy dit meer as in ander plekke, maar globaal is daar een geweldige oorlog aan die gang. En vooral hierdie tyd van die jaar is daar demoniese magte in die lig, baie goed wat aangaan, baie uitsprake wat gedoen word, baie dinge in die geestesrealm wat losgelaat word, en oor die algemeen is die gees van die antichrist alreeds geweldig besig om te werk. Kinders van God belewe in hierdie tyd baie aanvalle van depressie, ek hoor tot selfs kinders van God wat praat van die lewe is nie meer die moeite werd nie, hulle wens hulle kan sterwe, wat een groot nee is vir ons om so iets te uiter, want wat ons doen is, ons nooi letterlik die gees van die dood na ons toe. En God is precies die teenoorgestelde, hy is lewe, hy is waarheid, hy is vreugde, hy is blydskap, hy is liefde, hy is vooruitgang, hy is positief, daar is niks negatiefs rondom God nie. Maar toch, sien ons dat met al hierdie dinge, met alles wat ons weet, en selfs Lukas 10 vers 19 wat sê, God het ons alle mag en kracht gegeen op slange en skerpioene, wat beteken die duivels in die hiërargie van Satan, te trap en die duivel kan ons geen skade doen nie. Sien ons toch in hierdie tyd, dat kinders van God gaan deur emotionele goeders en allerhande dinge wat lyk asof die vyand toch hulle skade doen. Nou daar is iets waarmee die Heilige Gees met my gedeel het, ek doen dit, ek en my man doen dit alreeds, en ons kan werklik waar sê, dit wat ek vandag met u gaan deel, is dit wat ons leef en ons sien resultate. Die eerste ding is, die Heilige Gees het net aan my meegedeel, dat geen huis, wat onder die bestuur staan van die Here Jesus Christus, dit beteken, waar die ouers of man of vrou, as jy enkel lopend is, jy, een kind van God is, moet in hierdie tyd sonder nagmaal wees nie. Ek en my man gebruik byvoorbeeld, elke môre gebruik ons nagmaal. In die oggende 5 uur tot 6 uur is ons 'n gebedsgroep wat van vroue wat saam bid op Telegram, ons doen 'n group call en ons bid saam vir spesifieke sake. Daar word nie gepraat nie, daar word niks nie. Môre en dan begin ons bid. En dan daarna, dan sal ek en my man gesels, 'n koppietjie koffie geniet saam, nog gesels die dag se aanbreek net geniet en klaarmaak, maar dan sal ons op 'n sekere plek gaan sit in die oggende. En daar sal hy vir ons woord lees wat die Here op sy hart gelê het. En dan sal ons weer saam bid en ons sal nagmaal gebruik. Waarom sal die Here sê dat in hierdie tyd ons nie sonder nagmaal moet wees nie? Die eerste plek is, nagmaal is nie 'n gebruik van 'n denominasie nie. Dit behoort ook nie aan 'n denominasie nie. Dit mag ook nie beheer word deur 'n denominasie nie. Dit behoort aan die kind van God. Nagmaal getuig van die Here Jesus Christus.
nagmaal getuig van wat hy gedoen het aan die kruis. Nagmaal getuig van die bloedverbond. En wanneer ons die nagmaal gebruik, dan verklaar ons dat ons aanvaar sy wonde, sy bloed wat vir ons gestort het, is, en dat ons aanvaar Jesus Christus en vir alles waarvoor hy staan. Nou, die Bybel sê Matteus 1, julle moet om Jesus Christus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Daai verlos is sozo. Dit beteken salvation from sin, salvation from spiritual conflict, salvation from hell, from salvation from sickness, salvation from danger. Dit is wat Christus kom doen het. Hy het ons kom verlos van al hierdie dinge. En letterlik, wanneer ek en u die nagmaal gebruik, dan is ons besig om onsself opnuut te verbind daartoe en openlik 'n verklaring te maak, want onthou, hierdie wêreld is 'n geesteswêreld. En moenie dink dat wat ek en jy dink of sê of doen, of dit in ons privaatheid is of nie, kan dit ongesiens verbygaan nie. Alles wat ek en jy agter geslote deure doen, word van kennis geneem in die geesteswêreld en daar is 'n reaksie daarop. So wanneer ons nagmaal gebruik, en dis nie beperk net tot 'n samekoms, 'n gebou nie. Nagmaal is vir die kind van God. En wanneer ons dit gebruik, dan verklaar ons opnuut, hernie, ons geloof in Jesus Christus. En ons dankbaarheid, dit is soos daardie vredes, shalomim offer, daai vredes offer. Ons verklaar dat ons in vrede met God is. Dat ons aanvaar het wat hy vir ons gedoen het en dat ons kinders is van die Allerhoogste God. Dan die tweede ding, wat die Heilige Gees met my gepraat het is, dat ons moet ons huise uitsalf. Kind van God, weet jy, belangrik is dit, dat jy jou huis sal uitsalf. Die plek waar jy woon. Dat jy dit heilig sal verklaar aan God. Dat jy sal verklaar oor daai plek, dat daai plek staan onder die beskerming van die Allerhoogste God. Dit is uitermate belangrik. Ek het tot selfs 'n mezuza. 'n Mezuza is iets wat jy kry wat dit beteken, dit is gegrond op die vers wat sê, the protector of the doors of the houses of Israel. Nou is as ek sê Israel nie. Maar volgens Romeine is ons ingeënt. Ons is 'n geestelike Israel. En ek het selfs so ene by my deur op. En wat kan ek en jy doen? Ons moet ons huise uitsalf. Ons moet verklaar dat die bloed van Jesus Christus is oor ons huise. Dat ons huise word bestuur deur die krag van God. Wat doen jy as jy jou huis uitsalf? Dit is die maklikste om reg rondom jou huis aan die buitekant te loop. Om jou alle openinge, vensters en deure te salf. 'N Mens salf nie onder waar iemand sou loop nie. Onthou dat toe voordat Israel uit Egipte uitgetrek het, moes hulle die bloed van die lam aan die deurposte smee. En toe die doodsengel verbygaan, kon die dood nie in hulle huis ingaan nie. Net so vandag is daar baie goed wat uitgestuur word. En ons moet begin om die deurposte van ons huise te salf. Die vensters en die deure daarvan. En dan ook
jou buitengeboue, die hoekpale van jou erf en die hekke van jou erf, om dit te salf. Hierdie goeders het merkwaardige kracht in die geestesrealm en ek het al baie van getuienisse gehoor van mense wil ingaan by sekere plekke waar hulle net nie kon ingaan nie. En dan sit plekke waar God mense opgeroep het en gesê, gaan salf jou huise. Ek het selfs 'n getuienis gehoor van eerste monds uit iemand se mond uit waar mense gekom het op 'n plaas en die mense toe gegaan en daarna het hierdie boer iemand ingekry en hulle het die hekke van die plaas gaan salf, die hoekpale gesalf en toe het hulle die bakkie die volgende dag gesien verbyry en die bakkie kon nie die hek kry om op die plaas in te kom nie. Soos wat hulle sê, the proof is in the pudding en daar's hordes getuienisse daarvan. Dis jou plek waar jy die autoriteit gekry het van God om mag te gebruik en jou autoriteit as kind van God om jou plek uit te salf, beheer te vat en te sê, hier sal niks inkom wat nie van God af is nie. Dan die derde ding, wat die Gees so baie definitief op my hart gelê is, salf jouself. Salf jouself voor jy uitgaan, werk, dienswerk gaan doen. Salf jouself. As jy 'n huisvrou is, sal jy dit dalk verkies om jouself in die aand te salf. As jy iemand is wat geplaag word deur rustelose slaap, nagmerries, of dit siekte in die nag kom, salf jouself dan voordat jy gaan slaap. Ek doen dit elke aand. Ek salf myself. Ek salf die hoeke van my bed waarop ons slaap, en ek salf selfs my kamer en sê dat ons rus in die Here is soet. Die rus van die regverdige is aangenaam. Gaan kyk wat sê die Bybel en begin profetiese verklaringe te maak oor jouself. Jy gaan dalk nie nodig hê om elke dag jou huis uit te salf nie, maar om vir jouself te salf en om nagmaal te gebruik, is regtige tyd, die tye waarin ons lewe, waarin u dit op 'n gereelde basis moet doen. Ek doen dit elke dag. Nie die huis uitself, maar my kamer, myself, my man en ons nagmaal saam. Wat het merkwaardig gebeur in ons lewe? Weet voordat die Heer my gepraat het, dat ons dit moet doen, en voordat ons het begin en doen het is, ek en my man het agtergekom, ons beklei vir die geringste ding. Ons sal vir nonsens in mekaar se keelgatte afgaan. Ek en hy is verskriklik lief vir mekaar. En hierdie ding het net ingekom. En ek het 'n paar keer al agtergekom, dat daar word astrale projeksie gedoen. En paar keer agtergekom, maar dinge is nie heeltemal soos dit moet wees nie. En ek wil vandag vir jou sê, as jy sukkel met hierdie selfde goeters, kyk na hierdie kenmerke. 'N onverklaarbare moegheid. Jy kry nie afgeskakel. Jou rus word van jou af weggevat. Jy staan moeg op, gaan slaap is saans moeg. Jy het net 'n onverklaarbare moegheid, ewe skielik is daar depressie. Jy is ongelukkig, jy staan op mismoedig, depressie. Of jy en jou man of jy en jou kinders het net die een uitval na die ander. Dan moet jy weet, daar is magte aan die werk. En dan het jy meer as enige ander persoon nodig om hierdie goed te doen. Wat het gebeur? Toe ek en my man het begin doen het en ons het begin luister het na die Here. Dit is al ons vierde week wat ons nie eers weet van om kwaad te word vir mekaar of om mekaar in te vlieg nie.
Ek het energie. Ek kry dinge gedoen. Ek meen, tot my kruiskykopnames was vir my die grootste geveg om net dit te kon doen. Klas te gee. Al hierdie goeders was net vir my te erg. Onverklaarbare moegheid. Ek is toch lief vir die Here. Ek is lief vir mense. Ek is lief vir samenkomste. Alles was net te veel. Dis weg. Ek het energie. Ek slaap beter. Ons beklei nie. Ek het vreugde. Ek lag weer. Die lewe is 'n fees. Ek gaan stap. My hele algemene menswees is anders. Ek en my man praat daarvan hoe gelukkig ons is. Dis nie dat het weggevat was, dat het nooit daar was nie. Dis dat ons was onder 'n hewige aanval. Ek beveel het aan vir jou kind van God. Samenvatting, gou-gou weer, salf jou huis, salf jou hoekpale, salf jou hekke. Salf jou kamer waarin jy slaap. Salf jouself elke dag. Salf jouself vir al wat jy gaan bedien. En gebruik nagmaal op 'n daaglikse basis. Ek hoop dit beteken vir jou iets. En dit beteken vir jou net so baie soos wat dit vir my en my man beteken het. Die Here seën vir u ryklik. En laat weet my as jy dit gedoen het en wat jy ervaar het. Mense wat het al gehoor het, vir wie ek het al vertel het. En onthou, dit is 'n opdrag wat ek van God gekry het. God maak nie foute nie. En mense wat al reeds begin het doen het, het vir my al laat terugweet, dat ewe skielik het hulle ligter gevoel. Die atmosfeer in hulle huis het verander. En daar was 'n verandering binne in hulle self. Sterkte vir jou. Baie liefde. Mag dit met jou net goed gaan. En onthou, God bedoel het met jou net goed. Shalom. Smile, my soul, my ear.